Radio C7, en ons is binne in jou verhaal. Vandag is ons hier by Eastern United versus McGregor. So kom saam en dan kyk ons wat die manne doen vandag. Hey, ons gesels nou saam met Coach Kobus. Coach Kobus, wat is die gameplan vir vandag? Ons het redelijk al hard gewerkt van die 2 ronde af tot nou toe. So die gameplan wat die A-span het is redelijk baie interessant. So ek dink die ouens, ons besoekers gaan redelijk groot verrassing kry. Met die toeskouwers hetzelfde, so ek dink die ouens het hulle hard, hulle die coaches wat aan die achterskerms aan hulle werk, so hulle is redelijk opgewassen op 'n dag se game, omdat dit 'n derby is, en dit is geskiedenis. So ek dink die ouens weet waarna toe werk. So ek wil nie tellings gee nie, maar ek wil sê McGregor gaan 'n goeie harde game kry vandag, en ek dink hulle sal die verrassing sal hulle geniet soos ons het na die 4 uur 1600 uur wanneer die game begin, so dit gaan baie interessant wees. Die span is besig om nou te speel. Wat kan coach sê oor die spel wat nou besig is? Die 2 span is redelijk nou besig om aan die gang te kom. So hulle vind mekaar gewoonlik in die na rustyd. Na rustyd kan het dalk die borgers kan redelijk vang, en baie is jong seuns wat nou daar speel. Hulle is, die meeste is 19, die jongste en die kaptein is nou 19. So dit is redelijk op 'n goeie merk wat hulle is. Ek dink hulle gaan hulle nou moet bewys in die 2 realite van die game, so ek kan nog makkelijk die krane gaan daar op bedryf. En hulle het 'n bomsquad wat skrik vandag staan. Sal lyk om uit te sien, coach. Sal lyk om uit te sien. Enige woord van inspirasie, motivering vir die eerste span wat nog op en draf? Eerste span, ons het 'n kaptein, ek noem vir hom Captain America. So, dit wat in Amerika gebeur, wat in die wêreld gebeur is, hy is vandag vir ons 'n groot voorbeeld. En vir die youngstes wat opkyk na hom. Vir sy jare wat hy as kaptein hier in die gemeenskap doen, hy was in Monterrey, het tyd gespeel, het net Kote, paar games, het een groep gespeel. So dit wat hy vandag hier gaan doen, is geskiedenis hier. So ek sien uit na die first team, en ek wil nie te veel sê wat op een die dag van die manne sê, en van die toeskouwers, dalk 'n bietjie kriebelig kan raak nie, maar ek dink ek sien uit na die first team se game, en die A-span, die kaptein is redelijk goed voorbereid, die spelers is redelijk gestaan, lekker die bedendes gehad, so ek dink hulle gaan te goeie verrassing. Die gameplan sal ons moet sien. So ek gaan nie sê dat ons 'n gameplan nou op die tafel sit nie. Maar denk ik coach. Alles sterkte voor Nato. So is het nou samen een van die spelers. Kan je jezelf voorstellen als kijker alsjeblieft? Andere namen kennis, ik is Christopher van Wijk. Ik is speler van United Eastern in de derde span. Ik is een utility back player, maar mijn positie is nu nummer 14, wing. Dokkum, wat is jouw vooruitziende voor de game van vandaag? Mijn vooruitziende voor de game van de dag is dit die win. Dat is belangrijk. Van de oostkant af en dat die ouwens moet samenwerken. Vandaag met de eerste derby tussen Eastern en McGregor, dus geschiedenis. Hoe voelt jij om deel te wees van de geschiedenis wat nou vandaag plaatsvindt? Om eerlijk te wees, ik dit geaanschouwd als het derby niet, maar ik heb het gezien als nog een game. Maar na ons wedstrijd, als het nog als een eer om deel te kan wees van die geschiedenis wat vandaag gebeurt in, dat was lekker man. In de geschiedenis gebeurt op Eastern gronden. Ja, dat het nou bij ons gebeurt en zoals ik kan kijken, joh, alle dagen geweest, elke game laat je uniek voelen, maar die dag het mij lekker laat voelen. Enige motivering of woord van inspiratie voor die eerste span wat me opdraf? Ik wil net voor die guys zeggen, guys, speel voor elkaar man en geniet elkaar. Laat rugby safe hier. Hey, dag sê julle, ek is Raywood. Ek speel vir United Eastern in die derde span. Ek het nummer 4 slot vandag gespeel. Ewan, vandag is 'n dag van geschiedenis. Met die eerste derby wat plaatsvindt, dit op Eastern gronden. Hoe voel jij om deel te wees van die geschiedenis wat vandaag gebeurt? Eerstens wil ek net dankie sê aan my vader vir 'n dag soos die. Dat het nog nooit in Eastern gebeur nie. En ek wil dankie sê vir Boland vir die inisiatief wat hulle gebruik het om eerste derby op Eastern te hou. En dit is 'n geskiedkundige oomblik vir Eastern homself en namens ons supporters en players wil ek sê dankie vir dit wat hulle vandag gedoen het vir ons. Enige woordjie van ondersteuning, motivering en inspirasie vir die manne wat nog moet opdraf? Ja, ons moet nog net doen wat vir ons heeltyd gewerk het.
Ons moet net doen wat vir ons heeltyd gewerk het. Ons moet nie afdwaal nie, maar hulle sê as dit nie werk nie, dan is altyd 'n plan B. Dan gaan ons na plan B toe. So ons gaan op ons sterkpunte, ons werk op ons sterkpunte en af en af vorentoe sal dinge net vir ons beter gaan. As dit ons werk, dan werk dit. As dit nie vir ons werk, dan werk dit nie, dan gaan ons gewoon na plan B toe. Dis maar al. We staan hier samen met de voorzitter van Eastern United. Moest het zeggen, kan het zeggen, alsjeblieft moest het zeer voorstellen aan ons kijkers alsjeblieft. Kijkers, goedemiddag. Mijn naam is Gerrit Abrams. Oud Ashtoner. 20 jaar weg in Mpumalanga, maar ik is nog weer terug. Ik is hier voorzitter. Ja. Moest het zeggen, vandaag is geschiedenis wat gebeurt op Easternse thuisgronden. In die eerste derby tussen Eastern en McGregor. Hoe is coach se gevoel rondom de geschiedenis wat letterlijk nou plaatsvindt vandaag? Kijk, die eindelike derby sou wees Aston United teen Young Boys. Die twee thuisclubs hier in Aston, maar omdat hulle nou nog in die streekie daar, ons verwag hulle een van die daarbo, dan sal dit nou 'n proper derby wees. Maar vir nou is dit dis eintlik op die log is dit posisie 5 en 6 wat nou vandag te mekaar is. En dis twee klein dorpies en die president van Boland het dit waardig geag dat hierdie twee mekaar in 'n derby, Sanlam Boland derby dagwedstryd aan. Enige woord van inspirasie, motivering vir die spanne? Dit is eintlik baie maklik. Ons die pilare by Aston is eintlik waarop alles rus. Dis eer aan God, waardering vir die toeskouers en dan diep omgee vir mekaar. En dis die beginsels waarop ons die klub bestuur en dit is wat ons wil hê die manne moet op die veld ook tentoonstel. En wanneer dit gebeur, dan gaan die hekke oop. Nou hoor je het zelf, die hekke gaan oop vir Eastern United in die toekomst. Young Good Hope, Eastern United wacht vir julle. Nee, dank je. Mijn naam is Gilkie Bedoel. Ik speel daar bij de Deresman. Ik heb vandaag nummer 18 gespeeld. Hij goed nummer 18, meneer Hande. Dat zei jij. Kijk, tijdens het spel, wat heb jij jouw doel wat te bereiken, wat jij vandaag voor jezelf uitgezet? Kijk je maat, dat is bijna makkelijk om je doelwitten te bereiken. Nee, want die doelwitten voor die dag, als je in de eerste plek, als een span te winnen. Hoe is het 48 punten aan getekenen? Wie zijn man raak je moeg? Wanneer zij zo spelen. We spelen met elkaar. De centers spelen voor die vliegers. Die vliegers krijgen heel naar bol. Tokkel. Wat die man zijn naam? Samar. Koner. Hij mannen krijgen heel tijd bol. Hij mannen krijgen heel tijd reizen. En hoe komen we spelen met elkaar? Die forward zit op. En af en toe spelen we wijd. Zo. Die doelwit is. Die span te werken. Mijn persoonlijke doelwit betekent absoluut niks. Ik heb nog nooit in mijn leven slot gespeeld. Ik heb vandaag slot gespeeld, meneer. Ik heb wat doen. Mijn persoonlijke doelwit niet. Ja, dan gaan we gespannen. Ja. Kijk. Enige woordje van inspirasie, motivering voor die eerste span wat nog moet opdracht? Kijk hier, het gaat een tafel ene wees, maar jullie kom voersterk. Alle as ek klom moese manne hy. Die bestuurder klaar gesê, hulle kom om 5 saam te vat. Kyk hier is 'n video, hulle gaan 5 saamvat. As hulle die reef ook saamvat. Dis ou. As jy wat 5 saamvat hier by ons op Debeloos Parkie. Daar gebeur geschiedenis op Eastern se tuisgrond, die eerste derby. Wat is jouw opinie omtrent dit? Jouw gevoel omtrent dit? Kijk hier, ne? Ze zijn ook aan luisteren. Druk United weer 3. Die dank specifiek nee, voor mij. Het gaat niet over eerste niet, man. Het gaat over waar Boland is. Vandaag in vergelijking met waar Boland was. Bolandse clubgames wordt uitgezaaid op YouTube. En dan krijg je mensen 10.000 plus views. Dat betekent 10.000 plus views. Als je de 10.000 paar uur niet, maar het wordt in clubs gespeeld, zodat nog aan de 30 mensen wat kijken. Het wordt hier in basisspel, nog aan het zo. Daar is over 100.000 mensen wat Boland rugby kijken. En daar is oors mensen, grootbrein mensen. Wat die struggle komt, oors kijk elkaar, we ondersteunen elkaar, dat is groei. So, ik was blij met die derby, het is een goede ding wat we niet doen. Maar die ding wat mij hard blij maakt is dat oors brein mensen gelegenheid krijgen. Ons het brein commentators, brein cameramannen, brein van alles. Alles is brein skaden. Oh ja, was ik al.
Hier staan we samen met oom Marvin, die bestuur van McGregor. Kan mijn oom alsjeblieft mijn oom voorstellen aan ons kijkers alsjeblieft? Ik is meneer M. van Eastland, Marvin, bestuurslid van McGregor Rugby Club. Mijn oom, vandaag is een dag van geschiedenis van plaatsvindt tussen Easton en McGregor. Hoe voelt mijn oom over die dag wat vandaag plaatsvindt? Wat ik zo veel kan zeggen is, rugby is eigenlijk het doel om gemeenschap bij elkaar te brengen en bij elkaar te houden. Zover in de jaren wat ik heb op mijn kennis is samen met McGregor Rugby Club en voor Eastern United wat ik ken al die jaren. Eastern is baie goed, McGregor is ook baie goed. Ik kan niks slechts zeggen van hulle nie. Maar al wat ik zover kan zeggen is ons leen nou al zover in die tweede ronde. 6-6, daar was het nog geen game verloren nie. So die sukses vandag, as ons vandag vir United kan wen, dan sal ek sê is ons is die recall tot en met volgende jaar 2026. Wat is die gameplan voor vandaag? Okay, die gameplan het gekom as wat ek ook al laas week gesê het by die launch van Boland, van Sanlam Boland, het ons gesê is ek het gehoor ja, maar hulle wil vir ons op ons rug terugstuur McGregor toe, maar toe het ek deurgekom, toe sê ek vir hulle, man, ons gaan nie die game praat nie, ons gaan die game speel, verstaan? So ek het eintlik gekom vandag om my 5 saam te vat huis toe, dit maak nie saak wat nie. So ek ken my span en ek weet waarvan ek praat, verstaan? Ons is nou nie meer op 'n lae klas level nie, ons is op 'n hoë klas. Dis reg, ja. Enige woord van inspirering, motivering vir McGregor se span? Ag man, ek sal sê is my span, ek staan agter hulle met 'n baie goeie hart en 'n mooi woord en al wat ek vir hulle kan sê is sterkte manne met die game en ek weet julle sal julle klub en julle bestuur julle trots maak. Ek weet van julle en ek dra kennis van julle. Baie dankie. Baie dankie. Daar het hulle dat die man het gekom om die 5 saam te vat Eastern United, so julle sê hulle sokkies op moet trek, die man is reg vir julle. Ons staan nou hier saam met 'n speler van McGregor. Kan jy jouself voorstel ons kykers asseblief? Ek is Keanu Williams, ek speel met McGregor, buite senter, loskakel en dan speel ek fullback en dan speel ek wing op nou en dan. Die first team is nog besig om te speel. Wat is jou gevoel oor die eerste 3 wat hulle gedruk het? Ja, die mannen speel goed sover, hulle moet nou net hulle basisse goede taken voltooi en dan dink ek sal ons bietjie beter ek speel, maar hier en daar foute, maar verder speel hulle nog goeie rugby. Enige woordjie van motivering vir die manne? Ja, soos ons, rugby club van McGregor se ding is maar net ons wat game vir game, maar soos nou al gesien die afgelope 6 game het ons gewen en ons wil graag 7-7 maak, maar ek weet ons gaan vandag hier maak en Is die United die manne wil om voorvat, die manne om 7-7 maak. Hoe voel het vir jou om deel te wees van die geskiedenis wat vandag gebeur, die eerste derby tussen Eastern en McGregor? Ja, voor mij voelt het wel eer om deel te wees van die club. Ik speel al een paar jaar hier. En dat voelt 1000 meters wees. En zo gaan ze net verder of wat. Also baie dankie. Ons het alles deel kwart voor na toe. Voorstel ons kykers asseblief. Ek is Henry Arendorf en ek speel vleuel vir McGregor. Hoe voel het om vandag deel te wees van die geskiedenis wat vandag plaasvind tussen Eastern en McGregor? Die geskiedenis is nice om hier te wees en ek is 'n boereling van McGregor en dis die eerste keer wat ons so iets het om 'n derby te hê en is 'n baie nice ding om deel te kan wees van en weer eens al die jare stem ek vir McGregor en om hier te kan wees vandag is afsonders is nice, is heel nice. Enige woord van motivering vir die span wat nou opgedraf het? Hulle moet net hulle beste gee en hulle hart uitspeel en nie bang wees nie.
Maar als iemand dat bang is, dan kritiseer. Yes. Enige vooruitziende voor de eerste game, voor de eerste spangame? McGregor gaan die game winnen en niet doodsnakken. Zoals altijd. Maar ja, ik onderschat die eerste niet. Zoals ik gehoord en zoals ik gezien heb, heeft hulle in alle kanten. Hier is samen met een van McGregor's toeschouwers. Mijn anti daar had nou zo pas een 3 plaatsgevonden. Mijn anti is gevoel oor het 3 wat nou plaatsgevonden het. Om eerlijk te wees, ek is baie trots op my span wat die 3 gedruk het. En ek dink ons moet die game wen en ons gaan die game wen met 'n volle hart, want ons het vol vrae gekom. Eerlike opinie. Ja? Mijn anti vandaag van geschiedenis plaats. Mijn eerste derby tussen Eastern United en McGregor. Hoe voel mijn anti om deel te wees van de geschiedenis van plaats vandaag? Op 'n eerlike opinie, om deel te wees van hierdie span, voel ek nog steeds trots daarop. Kyk, ek bly maar nou 9 jaar daar, maar op 'n eerlike opinie, ek is baie trots op McGregor. Van die afgelope paar games wat ons gespeel het ons baie goed voortgegaan, ons het goed gedoen. So, ek voel vandag, voel ek met 'n volle hart, eerlik, ons gaan vandag weer goed doen. Ons staan so volle bos. En heeft United zei aan die camera, wat mijn anti kon maken die? United, ons het gekom om te kom wen. Ons het nie gekom om te kom verloor nie. Op 'n eerlike noot. Ons het reg gekom om te kom wen. Cheers my dear. Lekker Magelli. Magelli doen dit voluit Magelli. Ek is trots op julle en ek kyk vir julle. Ek hou dop. Nog één iets mijn anti. De radio 6-7, bijna niet baan. Ik kaart mijn anti. Radio 6-7, binne in jou baan Magelli. Lekker Magelli. Vol span. We staan nu hier samen met toeschouwer. Die man wil een paar woorden gezegd. Nee, al wat ik maar net wil zeggen is maar net maat man. Als maar net zo klein word over het dijkje. Word over het dijk. Ik wil mijn bed, maar jij speelt die hard op 12. En dan op zijn touw een foto kan opmaken man. En hij zegt ik hey, maar jij van niet mee. Has decided to take that points and it's an incredible. What more do you want from this team? It's Van Roy who will go himself. Yes, boy. Rugby clinic, and as we watch this kick, Nelson, he doesn't. De eerste night nog net gedrukt. Hoe voelt u wij doen wat nog gedrukt? Ja, ik denk, ik geloof dat ons gaat doen vandaag. Ons gaat McGregor winnen vandaag. Hier zijn samen toeschouwers van Eastern United. Dus krijgen we alle gevoel voor die game van vandaag. Serenay, hoe voel je over vandaag de game? Die kyk jy ons is aan die brand, hoor. Ons is aan die brand. Die is Eastern United. Die is hoe ons speel, meneer. Ons kom hier met die lachie. Eastern United, Team McGregor. Ook een inspiratie voor die mannen? Soos knap altyd sê, wees lekker met ander mense, lag saam met mense. Ek sê baie keer, né? Ek verstaan jy, alles sê dis 'n derby, maar ek wil graag hê, McGregor moet 'n derby teen die Rangers. Robertson moet hulle eintlik reël, maar jy kan nie sê dis 'n derby nie. Of course, gaan die United vir McGregor wys. Wat 'n span. Ons is regtig. Maar Waar is het hij wees die United is? Wie is Eastern United? Daar is waar het hij wees Eastern United. Wie is Eastern United? Want Eastern United is, ja, echt brada. Zoals het nou lijkt, op het eerste derby, gaat ons hier 5 op het eerste derby. Met baie jong man in die span, van Ausus Zaredo Kana. Hij is toch van die dag, nummer 5 slot Zaredo Kana. Ons zal hem moeten doen voor de toekomst. En sê ja, nee, die ouens sê kan sien hulle het en hulle perform baie goed. So ek dink ons kan die knoop die raak vandag en met die Vuma wat ons het, sal ons die knoop kan die raak. McGregor gaat al hier terugkomen in die game. Jullie kan maken wat jullie willen vandaag. McGregor is op een ander level en klaar. Jullie zijn altijd klaar gehad in de eerste jaar, dat bestaan niet. So McGregor maakt kak. Hier is een toeschouwer van baie ver af uit die Noordweste uit. Die mensen, hij is een universal supporter, so die mannen is bij allemaal zijn games. Kan je even zeggen hoe je gevoel is over vandaag zijn game? Die in Eastern en McGregor? Goeiedag zeg kijkers. Ik moet zeggen, de geest is goed. De geest is goed. In alle tijden waar het al ook al gekomen. Je ziet dat een Robertson in de Noordweste is, hier in Eastern. Maar waar ook al, of in die Wit Centraal is.
Ik denk vandaag de game brengt baie toeskouwers bij elkaar. Net om te zien dat die president bij ons was vroeger. Brengt het voor ons die gevoel van liefde, vrienden en naar de rugby 4-4 op het einde van de dag. En dit is waar ons op het einde van de dag waar ons wil wees. Waar die president samen met ons met nieuw van hoe ons voelen in elkaar. En ik denk met die opkomst van McGregor. Onze brengen dat ons is lang. Maar andere dorpen met elkaar kan meedelen. En zeggen, kijk niet, onze zie om unity te bewerkstelligen in die lange weerstreek. Daar zijn allemaal. Mijn naam is Christopher Dakota. Ik is van Bonneville, a place to be. Al wat ik wil verduidelijken is waar ik Eastern United geboren heb. Mijn Eastern United vote. Het begin bij Bonneville. Ik is van Bonneville. Ik was een Bonneville United. Ik was een Bonneville Bluebirds. Ik was vastgevangen. Ik heb Alipad gedaan. Maar dat is de grootste derbies. Verstaan? Maar toen ik uitkom en toen ik zie in het vergelijk met dorp, samen met de andere dorpen, toen zie ik, man nee. Dat is groter buitenkant. Dat is waar mijn kennis verbreed. En dat is waar ik Eastern United geworden heb. Dat ik vandaag toe naar Eastern United is de beste span in de hele boel. Yes, man! Hoe span dat wint? Onze zo goed. Onze Ali Boko ook wint. Kijk die we onze game in de boken. Hey, wacht Bafana. Kijk die onze zo goed. Onze vrienden in de boken. Hier op Never Lose Park. Onze al droog. 35. Zo goed is Eastern United. Worden we die als en is weer vandaag weer een mooie lekker game. We zien ook Bonkeerstraat op zijn voor ons en hij doen sy ding as dit manne baie deur hier vir ons. Vooruit en jullie moet saak maak teen Mageli. Hulle gaan hartseer hier weg. Hulle kan maar kom met 4 bos te maak. Dan jy het 4 terug. Hulle gaan hartseer weer. Dit is nie vandag by Leeupoort. Al wat ek kan sê is van my eerste team is manne van Eastern United is net hulle gaan wen. Ek glo aan. Ons is maroon. Hallo julle, alle kijkers. Ik is Colin van Hooy. En ik weet vandaag is hier vol bloed gees. Al wat ik kan zeggen is, McGregor soos hulle ken. Ons gaan hulle opchop vandaag hier. Hier is niks anders as maroon hier nie. Ik weet, mijn mannen gaan hem dier trekken. Dat is al wat ik kan zeggen voor jullie vandaag. Het word of the day is, United gaat hulle pak geven hier vandaag. Hier is de derby wat Benny van Gooi gegeven. En ik is Colin van Gooi. Ons staan nu hier Sam Percival in Sam Henry. Mannen, wat is jullie gevoel over die game van vandaag? Dat was dan niet die game. Het gaat lekker, je hoeft veel te doen. De vibe is lekker. So, ja, nee, het is altijd lekker om tussen die mensen te zien. Tussen ons eigen mensen. Je kan die score ook zien. Wat is het? 48-17. En noem gewoon die andere score van die andere twee spannen. Wat is dat? 34. 35. United is hij was alles gewin geweest. Alles winnen. Die eerste span game wat nog plaats is. Wat denk jullie gaat die mannen omvat? Gaat die mannen niet? Ja, die mannen vat omvat. Alles klaar. Om die game te vat. So. Ik denk dat ze wat het 30 punten verschil tussen die twee spannen. Tussen Eastern en McGregor. Hoe voelt het om deel te wees als supporters van de geschiedenis dat vandaag plaatsvindt met die derby tussen Eastern en McGregor? Het voelt speciaal. Ik ben speciaal gekomen. Ik was lang als op de rugbyveld. Een paar games gemist, maar vandaag heb ik me beter gemaakt om te komen met de derby. Dus altijd lekker om tegenwoordig te wezen in de derby. Wat is het jouw gevoel? Ja, kijk eens, die vibes hoe gaan en die families is lekker bij elkaar. En goed, het gaat ons alles over die community wat beetje lekker bij elkaar komen. En wij is het ook om te zien, ons kan als één kan ons beetje lekker samen kunnen zien. So dat is het belangrijkste, die gevoel rondom die mensen zien. Zoals jullie kan zien, geen gestreden, geen bekleren, lekker sport hier zo. Zien zo ons geniet het. Ik geniet het. Ik is deel van die community. Maar ja, laatste verzoeking, een woordje van inspiratie en motivering, niet net van nou nie, maar voor die pad voerend ook.
Ja, wees net wie je is. Op die einde van die dag moet niemand anders try wees nie. En probeer altyd positief wees in die lewe en want hy is albei vorentoe gaan neem. Sien en ek moet dankie sê vir julle man. Julle gaan die jeug vorentoe vat van môre. Salut. Dankie. Henry, Je kan het aansluiten daar bij Percival, zoals hij zei. Wees jezelf, trouw in jezelf, geloof in jezelf. Ons mannen gaat die knoop die rak, ons gaat bome Galilee. Hoe is die gees vandaag op die baan vir jou? Die gees baie goed. Maar ons allemaal het wen in ons schop. Essence supporters. Hulle vat hom. Ons vat hom. ja, baie dankie julle dat ek vir dit het om te praat en dan weet jy wat my super bly was. Die feit dat ons weer alles gemeenskap met mekaar hebben. Net die feit dat ek weer ons gemeenskap met mekaar hebben. Ons jonge players, die jonge mannetjies, staat hulle staat te natuurlijk daarvoor kom die stem ik wil wel blijven. Baie dankie aan julle man. Julle doen baie goeie werk. Weet jy wat? Ek sou nooit dink aan mense eerste dit so gedink het dat hulle radio sessie wil kan maak. En ek is bly dat mense alle inisiatiewe kry. Zodat ons hard te werk ons gee. Baie dankie julle man. Baie dankie wel vir julle en my kom te weer. Baie dankie. Woord gaan motiveren en inspiratie voor de pad moeten voor Eastern United? Ik neem Eastern United, want Eastern United in een groep als twee clubs in Eastern. Van mijn kant af was het dat het twee clubs in Eastern. Maar het mogelijk dat het te veel dan is dan Eastern. En gelukkig het hulle radio sessie wat jullie daar hulle top en hulle ons alle talente geweest. So my sê net hoe ek bin. My toe wat ja, ek persoon, ja, ek jong, ja, ek jong skes. Sy baie te maak dit saak dit op die so Mr. Benny, mijn naam is Frederik Johannes Jacobus Arendorf. Maar die referee kan hij niet zien wat hij blaast. Want die referee blaast zijn eigen goeders. Mensen op de media, kijk alles. Hij ziet alles. Kijk die live. Kijk die laatste zo. Wat hij zegt, klimmen nog. Hij zegt ze nog. Hij ging gewoon voor hold-up. Maar kijk die hold-up aan boer. Van ons daar zo. Ik zeg voor jullie. Macaulay stop. Macaulay is gevented. Die ref. Ik is oorspronkelijk van Nigeria. Ik weet al van tevoren andere clubs rugby voetbal. En bij mij gaat het niet over winnen of verloren. Rugby, het is die refe of rugby moet zeer vieren op de einde van die dag. Iets waar ik bij het leerstellend is van Holland is dat hulle eens op 'n tyd het hulle gesê dat rugby teaches us sportsmanship, integrity, loyalty, respect. En ek dink as ons daaraan dink dat respect is een van die grootste aspekte waarop ons moet fokus. Ek het eendag persoonlik vir een van die referees gevra, dink hulle nie dat hulle het ook 'n deel dat konflik op die veld begin of dat hulle 'n aandeel in konflik op die veld het. En die spesifieke referee se antwoord aan my was gewees dat
hulle het, hulle kan nie as gevolg van Boland wat promoveer het. Ja, as reëls wat gevolg moet word. En dat reëls word, ek voel, reëls word nie toegepas nie. Want wat, ek sê weer, wat leer rugby vir ons? Sportsmanship, integrity, loyalty en respect. Maar respect ontbreek by meeste van die referees. Respect ontbreek by meeste van die spelers. Maar sodra as 'n speler die referee, laat ek sê, bevraagteken oor die tipe reël, dan is die speler die wat disrespectful is. Ander punt is, die referees moet ook leer om konsekwent te blaas, eerlik te wees, want dit is wat rugby vir ons leer, en dit sien die mense nie op die rugbyveld nie. Jy kan op enige veld gaan kyk, dan sal jy sien, onregverdigheid vind plaas, oneerlikheid vind plaas, en dit moet eindkry. Dankie. Jy het nou so mooi vir ons verduidelik hoe jou gevoel was oor die game, né? Overall, hoe was jou experience vandag? En die feit dat die eerste keer is wat Aston en McGregor nou 'n derby met mekaar speel. Hoe is jou gevoel oor dit? Besides die goed, besides dat ek gesê het, maar jou gevoel van overall. Weet jy, die gees was my baie goed gewees. Ek het vandag besluit, ek kom uit die Kaap uit. Ek het 2200 ek besluit, ek ry vandag uit die Kaap uit om te kom wees. En toe ek hier kom, die vibe was lekker, die gees was daar. Respect amongst die supporters was hier gewees. En dit is wat ek love. Goeie sport vind plaas in ons streke. En dit is wat ek wil hê, ons jong mense moet op meer voorbeeld. So ek sê, goeie sportmanship. En so ja, vibe overall was baie goed gewees. Jy sê dat was daarom nie moeite werd om so ver te kom. Alle was die vibe nou, die een wat nou eintlik die meeste uitstel. Ja, ek sal sê, dit was goed geweest om dit te kom kyk, as het om live te wees. So jy kan basically met die blote oog kan jy sien wat werklik op die veld gebeur. So dit was my baie goed geweest. Dat is baie dankie Mario. Jy wil sê jou gevoel van vandag se game? My gevoel daar was definitief baie paniek. Die spel was baie taaf geweest, maar ek moet sê dit was 'n game geweest en ja, die gees was hoog, ons was happy. Sommige mense is hartseer, maar okay, daar is 'n wen om te celebrate, maar ja, dit was definitief 'n nice game en die gees was, dit was nice om hier te wees. So ja. Dit was 'n plesier. Ja, dus is 7, en ons is binne in jou baan. So Pacific United al 3 games gewen vandag teen McGregor. Baie trots op die manne van die gees wat die manne gebring het vandag alleenlik. Net die mense waar hulle nog is vandag. Het gaat 'n groot viering vanaand te wees. Jy was gepap dat jy dan hier van McGregor, hoe was die spel vandag vir jou geweest? Ja, goeienaand mense. Die spel was vir my baie lekker. As 'n span was het, ja, dat is was die beste geweest. Namens die span en McGregor, hulle het gedink hulle gaan ons wen. Maar dit is never lose back. Ja, tot never lose back. McGregor, dankie. Dan neem het Sandre, vertel vir ons, hoe was die spel vandag geweest? Die oorwinning wat hulle gehad het teen McGregor. Die oorwinning was baie soet. Ons het geweet ons het so maklik vir hulle op wen gewen. En ons was tevrede met die wen in die eerste ronde. So ons het all-out gegaan, dit was klipper. Nou is dit deur. Yes. Enige motivering vir dit wat voor lê? Ons het nog nie reg uitgekom by wat ons wou verdien het. Wat ons in stoel gehad het, is wat die Elboort nou gesê het. So ons kan maar net harder weer en ons gaan volgende jaar op 12 sien. Wees geluk op die wen en alle vorentoe. Dus Henrik, kan jy vir ons kykers verduidelik hoe is vandag se spel geweest? Goeienaand allemaal. Ik ben net eerst bij de jongens gevallen, dank je zeer. Dat doe ik voor die kans weer om te staan. Ik kan niet beoefenen. Amen. Het spel was eigenlijk bijna makkelijk. Baie makkelijk. Als men net, als het top 20 is, dat je een plek opvallen niet. Ja, die man net, op de ene manier daar het man ook vandaag. Hoe voel het vir jou as 'n speler van United om deel te wees van die geskiedenis wat vandag plaasgevind het met die eerste derby tussen McGregor en Aston? Nou eerlijk geweest, het is eigenlijk een geschiedenis. United en McGregor was nog nooit de derby. Dat was maar net een sommige van game op die dag. Maar zoals allemaal nog weet, Isa maakt niet enige span. Hoe kan ik nou zeggen?
mag je inderdaad van aan allemaal dagen op iedere dag. Dus de moet ergens, de hoeft niet te wat je niet oefent, ze moet ergens. Hoe heb je een inspiratie en motivering voor die pads voerend voor jou span? Aber ik vind die mannen wat ze kom het meer nog harder. Voor alles beginnen. En wat is het ding van die mannen? Baie dankie vir geluk op die wen en alle voors met voornaat. Dankjewel. David Wagner. David, kan jy vir ons kyk speel? Hoe was die speel? Hoe jy dit ondervind? Het hulle gekom en gedoen wat julle voorbeplan het? Ja, jullie weten altijd dat de derby is baie tough. En ons het weet dat McGregor gaat komen voor ons. Zo ons het voor ons hele week goed prepared voor de game. Zodat ons op het einde van de dag, niet dat ik zeg dat ze het makkelijk spelen. Maar dat ik zeg, we moeten hard spelen, oefenen. Zodat ze makkelijk de game kan hanteren. Maar op het einde van de dag, was het resultaat in ons gaan en ons baie af. Veel geluk op die wen. Hoe voel het als een speler om geschiedenis te maken vandaag met die derby? Zoals die mensen, zoals hulle het noemt, dat is het eerste in McGregor. Zoals dat, jullie weten niet als eerste derby, wat we ooit hadden. Zo, als baie lekker en een man voelt baie trots om deel te gaan is van die wenspan en die wendcultuur en die uiteraard. En definitief wat ik gezien heb nou van die giers van vandaag. Julle het die giers was klaar daar. En die wen, al drie spannen ze wen alleenlijk. Dat is gemaakt dat de giers nog oerbol. Hoe voelt zij om dat te zien, hoe die scharen, de kieren gaan voor wat gebeuren veel. Ja, de giers is baie wauw. Zoals de span en die second team met klaar voor zijn bal daar begin. Zodat alle voor ons klaar, die giers gegeven. Zodat ons moet net nog harder werken. Zo hij was die motiveren op het einde van de dag. Om nog harder te werken. En de toeschouwers, maar alles kan niet beschrijven. Alles is ongelooflijk. Hoe heb je mijn motivering en inspiratie voor die pad voeren toe, voor jou en je span? Kan je zomaar een samen span bouwen? Ja, motiveren heb ook wel, maar ja, maar dat is helemaal je moet in alle tijden hard werken. Zodat ik op het einde van de dag succes kan proeven. Zo, work hard in silence, zodat het succes maakt the noise. Heel eens, baie geluk op die win, al drie spannen ze win. En ons het eruit gezien, wens jullie die pad voeren toe. Net met geluk. Baie dankie en het stuk dat we heel ook voeren toe, man. Baie dankie. Die Wolfcoach van United, ja team. Hoe was die speel voor jou geweest? Het jullie wat jullie beplan het? Wat jullie doel van vandaag, het jullie dat uitgevoerd? Nancy, ja, ik denk die doel uitgevoerd, zoals je kan zien. Die mensen zijn lekker, die dorp is lekker. Yes, definitely. Zo alles gaan voor het dorp. Die harde werk, ons kan foto kan geplukken op ons harde werk. Zo ja, die doel wordt het bereikt van vandaag. Enige woord van motivering en inspiratie voor die padvoering toe? Die padvoering toe, maar dat gaan harde werk kosten. Dit is het doel wordt, maar dat is nog wel bereikt, dat is nog moeilijk. Zo harde werk ligt nog voor, harde werk. Baie veel geluk aan de win van vandaag. Ons wensen alles heel goed op de padvoering laten. Hey, dankie. Dankie die dag samen jullie deel te brengen. Ons als radio weer baie. Jullie veel geluk met die win van vandaag. Wat is jouw gevoel voor het speel van vandaag van al drie spannen? Eerst dankie voor de gelegenheid. Ons moet onze vader bedanken. Eerstens voor die gelegenheid om rugby te spelen. En natuurlijk nog voor Boland. Ja, dat was een tafel game. Ons het altijd geweest dat het taf is. Maar ons het gestikt door ons gans. Ons hou die bal wijd verspreid. Ons het gezien. Als ons die bal wijd verspreid, dan tikken ons punten aan. Voor ons het die grondslag geleden. En ons kan niet blijven zeggen dat een goede win is beter als een mooie verloor. Zo ja, ons is niet dankbaar voor die win. Enige woord van inspiratie, motivering voor Eerste United, voor padvoering laten? Ja, ons moet altijd kijken naar die jongelingen, ons moet die klap aan die stand waar ze hem gekregen het, moet ons hem houden en ons moet hem voeren voor die wat komt en voor die wat gegaan het, zoals ze hem gekregen het, moet ons dankbaar is, maar vervoeren toe gaan, moet ons kijken naar ons moet die klap aan een goede lucht houden voor ons jeugd, wat nog die komt en voor die jongetjes, voor die jongens, voor die jongens wat nog hier onder is. Ja, hij is aan. Baie dankie Kelly en weer eens baie geluk voor je win en alle voorna doen net voor die jaar of voor de volgende jaar wat volgende. Dankie, baie dankie. Hou aan met wat jullie doen. Great stuff. Van United se eerste span, veel geluk op jullie win. Julle het soos jy kan sien en kan hoor, julle het baie trots gemaak. Kan jy net vir ons kyk en vertel 'n bietjie van die spel?
Het julle dit goed waarvoor julle gekom het en beplan het julle dit uitgevoer? Wat was die hakpunte geweest? Waar kan julle verbeter? Eerstens, met handen allemaal. Ja, ons het goed begin, zal ik zeggen, 14 denk ik. En baie van die schiet wat ons nog goed met ons gedoen. Ze zijn één boek, we willen gezien het team. Ik heb gesukkel op met die raks vooral. En dat ons toen in de 2 jaar dus zo het top gaat. Maar dat is alles goed wat ons aan leert. En hopelijk volgende week kan het nog beter gaan. Wie spelen jullie volgende week? Volgende week denk ik was het Zulendam. Dat is op aarde, daar bij hulle. Gaat het beter gaan wees? Yes, het gaat beter wees, het gaat op aarde wees, maar ons zal maar hard werken voor het land. Enige woord van inspiratie, motivering voor die man voornaten? Ja, en nou net. Weer eens, vier sele kaptein, hou zo aan, eerste en 4 vanavond. Als hij. Rare is 7 en ons is binnen in de baan. 4 geluk aan United wat vandaag zijn game gewinnen. Al 3 spannen het gewinnen. Team McGregor. Hou zo aan mannen. De toekomst is blank. Dus hou jullie door en ons is binnen in de baan.